Môre julle en welkom by die Kraainuus se eerste box reveal. So ons gaan 'n bietjie kyk na van die items wat gekom het, wat kliënte bestel het, sodat ek 'n bietjie vir julle kan wys waaroor dit gaan en ook hoe van die goedjies lyk. So ek hoop julle is net so opgewonde soos ek om te kan sien wat in die eerste boks is, wat ons vandag gaan oopmaak en reveal. Okay. Kom ons kyk, wat het ons alles hierso? Sjoe, hier is nogal baie goeders. En opwindende goed. Soos hier kan julle sien, is 'n baseball bat. En dis regtig 'n baseball bat. Kom ons kyk wat is hier nog in. Kyk net hoe oulik is hierdie 3 stel borsels. Dis regtig baie oulik. En dis lekker groot borsels, veral vir die wat kinders het of die wat nog lekker lang hare het. En natuurlik is daar 'n ronde borsel by. Dis exciting. Kom ons maak een van hierdie oudjies oop. Kyk ons wat is hier binne. Goed, so hierdie is natuurlik een van die bloesies wat 'n kliënt bestel het. Kyk net hoe mooi is dit. Hy is swart en dan natuurlik die mou wat 'n bietjie wit in het. Die materiaal is so lekker sag en dis regtig baie baie mooi materiaal. En gemaklik vir die winter. Goed, kom ons kyk nog iets. Hierso is natuurlik een van my gunstelinge wat ek gesien het. En dit is ook soos 'n truitjie, maar hy het 'n jakkals op. Kyk nou net hoe oulik is dit. Dit is regtig verskriklik mooi. Die kleure is so mooi en dit is 'n verskriklike sagte materiaal. Kyk net hoe oulik is dit. En kom ons kyk. O, hier is ons skoene. Ek weet baie van julle is altyd nuuskierig oor hoe die skoene lyk. So kom ons kyk 'n bietjie. Hierdie is een van die enkel bootsies met 'n ritsluiter aan die kant en 'n lekker hoë hakie. En hierdie boot kan jy saam met enige jean of 'n lekker swart broek aantrek of selfs 'n mooi bruin leerbroek sal baie mooi hierso by gaan. Alright, kom ons kyk verder. Hierdie wil ek ook baie graag vir julle wys, want ek het baie mense gehad wat my gevra het, wat is hierdie? Nou dit is 'n nekserpie, dit is 'n wollerige nekserpie. So jy kan hom, as jy 'n gewone langmou blousie aan het, en jy wil die blousie net so bietjie ietsie ekstra gee, dan het jy hierdie serpie, wat jy dan nou aantrek, wat heeltemal jou blouse verander in 'n heeltemal anderse tipe look. So dit is daai nekserpies wat julle gesien het, wat ook in die beige voorkom. Baie oulik en baie gemaklik, en ook lekker warm en wollerig. Kyk, kom ons grou bietjie verder. Kyk, hierso het ons natuurlik daai pareloorbelletjies, die pink pareloorbelletjies wat julle al gesien het. Ek wil hulle nou net mooi uithaal, dat julle mooi kan sien hoe mooi hulle eintlik is. Kyk nou net daar. Dis pragtig. Dit gaan regtig saam met enige uitrusting en dit vertoon ook baie baie mooi. En kyk nou net hoe mooi gaan dit saam met my pink blousie wat ek vandag aan het. So dit is die pink parel oorbelletjies. Ook baie oulik. En dan sien ek hierso ietsie geel. Nou ek weet ek sit nie baie geel goeders regtig op die groep nie. Maar kyk nou net hoe pragtig is hierdie geel jassie. Is dit nie mooi nie? Hy is ook 'n lekker dikkerige, wollerige materiaal. En hy is lekker lang, en hy het natuurlik nie knopies voor nie. So dit is 'n oop jassie, ook 'n langmou jassie, met sakkies. En dit is baie gepas ook vir die winter, en selfs ook vir die lente en die herfs. En weet julle hoe mooi gaan hy werk, saam met die stelletjie, die sonneblomstelletjie. Ek weet die kliënt het die sonneblomstelletjie, en ek is amper seker sy het hierdie jassie vir haar bestel om by daai sonneblom-pakkie van haar te pas, en dit gaan perfek daarby pas. Goed, kom ons gaan 'n bietjie verder. Ok, hierso het ons afgekom op nog iets wat ek julle baie graag wil wys. Dit is die stelletjie vir ons dames. Dit is hoe die panties, as ons dit nou so kan stel, die onderklere van die dames lyk. Is ook 'n baie dun materiaal, is ook 'n rek materiaal, en daar is ook verskillende kleure, die swart, die grys natuurlik, en dan soos 'n tipe van 'n blou, 'n mooi maroon kleur, en natuurlik jou wit, en dan jou velkleur, jou beige tipe kleur. Goed, so dit is dan nou die onderkleertjies, en ja, dan wil ek julle ook hierdie wys. Dit is die handeltjie goeders wat jy gebruik op jou potte. As jou potte se handvatsels baie warm word, dan gebruik jy hierdie om mee op te tel. Dit is soos 'n rubber, so hy word nie warm regtig nie, en jy gaan nie jou hande brand nie. Baie oulik. Kom ons kyk. O ja, ek het ietsie vas. Kom ons kyk wat is hier binne. Hierdie gaan 10 teen 1, 'n hangertjie of ietsie wees. Partykeer sukkel ek 'n bietjie om van die sakkies oop te kry, maar ons kom daar uit. Dis mos nou wat die verrassing so lekker maak. O, hierdie is die wit parel hangoorbelletjies. Dis verskriklik mooi en is nogal lekker swaar hoor. En kyk nou net hoe pragtig is hulle. Is dit nie mooi nie? En weer eens, dit gaan perfek by die pink blouse wat ek aan het. En hy het so 'n bietjie van 'n bling by, as jy hou van bling, net soos die pink parel oorbelletjie. Baie, baie gesocht. En jy kan hom by enigiets aantrek natuurlik. Kyk, kom ons sit hulle mooi terug in hulle pakkie. Want dit gaan ook na 'n kliënt toe. Kom ons kyk bietjie hierso. O, hierso is iets pers. Ek weet ons het baie kliënte wat mal is oor pers. Ek self is lief vir 'n pers. Kyk net hierdie verskriklike mooi kantwerk wat julle hierso kan sien. Is dit nie net mooi nie? Dit is so ligte materiaal en dit is regtig verskriklik, verskriklik mooi. En jy kan hierdie, ek sal bietjie hierdie blousie vir julle wys, in verskillende style wat jy hom kan gebruik of dra. En dis pragtig. Die kleur is regtig uniek. Baie keer doen die foto's nie die waarde van wat die kleur eintlik is nie, maar dit is 'n verskriklike mooi pers. Ok, ja, so kom ons kyk wat is hierso nog. Kom ons kyk wat is hier. Ok, hierdie is 'n tweestuk. Dit is die sweetpakke. Die materiaal is so lekker sag. Dit is daai tweestuk sweetpak. Dit is so lekker sag en fluffy. Jy gaan beslis warm kry in hierdie sweetpak. So dit is die sweetpak broekie. En dan het ons die toppie met die ritsluiter. Kyk nou net hoe mooi is dit. Net so mooi. Baie, baie mooi. En gemaklik. Kyk, kom ons gryp 'n bietjie onder toe. Hierso lyk dit my het ons 'n hangertjie. Hangertjie in. Weer eens, ek sukkel altyd met die sakkies om hulle oop te kry. Maar eventueel kom jy wel daarby uit. Hierdie is daai lang hangertjie met die swart in die middel. Dis verskriklik mooi, julle. Kyk net hierso. Wow. Dis regtig besonder.